Ons is vandag hier by Agricol se groentoer. Gematigde grasse. Ons chat 'n bietjie met hulle, vind uit waarna moet jy kyk, wat is dit wat hulle alles vir julle het. As jy enigstens 'n gematigde gras wil plant. Stop die goeie trek muskiete aan, hoor. Kyk 'n bietjie hierso. Ek is Andries van die Kerk, ek is van die Natal tak. Ons tak is in Helwick. Ek kyk na die Natal area. So ons is maar gewoond om in Engels te bemark, so as daar so Engelse terme of woordjie deurglyp en hulle verstaan nie, vra maar, ek sal probeer verduidelik. So ons het 'n klomp gematigde grasse hierso. Baie van hierdie gematigde grasse word gebruik in die hoë reënval areas waar daar baie besproeiing is en wat nie so warm is nie. So ek gaan stil staan op die produkte en die spesies wat ek voel vir hierdie area belangrik is. By daai goed gaan ek 'n bietjie langer stil staan en die ander goed gaan ek net so klein ietsie sê. Wie van julle se ouers boer? Nogal baie. Okay. 100%. So die eerste seker ons topverkopende meerjarige mengsel, evergreen mengsel, is die swengras mengsel. So ons het twee tipes hier. Wat in hom is ons het twee swengras variëteite, 'n laatblom en 'n vroeë blom tipe. En dit is om jou topproduksie hoër te hou vir 'n langer tydperk. As jy een produseer en hy begin 'n bietjie afgaan, is die laatblom besig om op te kom om die produksiekurwe langer aan die gang te hou. In die verlede was swengras nooit regtig bekend vir sy smaaklikheid nie. Die variëteit in die blare was redelik hard, maar dit het verander oor tyd. Maar ons sit 5 kg kropbaar gras in hierdie mengsel in om my smaaklikheid te verbeter. Ons sit ook 5 kg meerjarige raaigras hier in. Dit help ook met die smaaklikheid vir die eerste jaar of 2. Maar die rede vir die meerjarige raaigras in hierdie mengsel is dit vestig vinnig vir 'n meerjarige raaigras. Omdat swengras en kropbaar baie stadig vestig, het jy daai meerjarige raaigras nodig wat inkom en begin kan kompeteer met die onkruide en die goed. Veral as jy dit in lengte vestig, moet jy regtig waar wakker wees, want die onkruide gaan jou wen. So die beste tyd om dit te vestig is nou. En dan wat hulle ook hier in het is witklawer. Dis 'n sterk meerjarige klawer. Hulle het sigorei in en plantain wat hulle hier in het. En dit help nou weer met jou produksie, want jou sigorei gaan vir jou in die somer, in jou warm maande, wanneer jou grasse sukkel, gaan jou sigorei lekker produseer, want dit het 'n lang wortel, penwortelstelsel, en jou sigorei, wat hierdie smal blaartjie is, hy gaan vir jou in die winter, wanneer die grasse weer 'n bietjie sukkel in daai koue wintermaande, gaan hy weer vir jou produseer. So jy het iets wat op topproduksie is, amper reg hierdie jaar wat jy kan wy. As jy hom gevestig kry, los hom dat hy uitgroei tot omtrent 20 cm. Die eerste weiding wy hom net af tot 15. Jy wil hom nie seermaak met die eerste weiding nie, so net 'n ligte weiding. En daarna kan jy hom afwy tot en met 8 cm, nie laer as 8 cm. As jy wil hê, obviously wil jy hê dat jou swengras mengsel aangaan en sterk meerjarig wees, so jy moet hom goed bestuur. So jy moet hom vir een volle maand rus van die jaar, en dit is gewoonlik jou warmste maand, Desember, rus jy die ding vir 'n volle maand, om sy wortelreserwes op te bou, anders gaan jy sy meerjarigheid seermaak, sy volharding seermaak. So, bestuur is baie belangrik op hierdie gematigde grasse, en dit is iets wat ons aanbeveel onder besproeiing. Alhoewel hy meer gehard is as meerjarige raaigras, meer droogte weerstand is dit nog steeds onder besproeiing. Daar by ons is daar boere wat 'n kans vat om droëland plant, maar hulle kry 1200 mm 'n jaar. Dit is redelik baie meer as wat julle kry in hierdie area. Dan het ons die sagte blaar swengras mengsel. Hy word ingevoer van Frans af. Hierdie is ons eie variëteite wat ons insit. Baie smaaklik, want as jy sagte blaar tipe, maar omdat hy van Frans af kom, voel ek dat ons warm somers hy nie baie mooi kan hanteer nie. So as jy in 'n kouer area bly, baie goeie opsie, baie smaaklik, groot inname van die beeste, maar hy is nie so sterk meerjarig in die warmer gedeeltes van Suid-Afrika. Dan is dit beter om hierdie ouetjie in te sit. Hy kan die hitte vat en hulle het hom die variëteite van swengras wat hier in is, het hulle self al bewys. So ek sal sê meer vir die dairy bedryf, sal ek sê, waar jy goeie inname wil hê vir daai melkproduksie. Okay, so hierdie is sigorei en daai is plantain, die twee gaan hand in hand. Baie populêr in jou swenggrasmengsels en in jou meerjarige raaigrasmengsels.
soos ek gesê het, ek gaan nie veel van dit sê nie, ek het al genoem van die lekker diep wortelstelsel, goeie somerproduksie en die plantuin gee vir jou goeie winterproduksie. Smaaklikheid, baie goed, stoot jou smaaklikheid op, en as jy hierdie twee spesies ontleed, en jy vergelyk dit met meerjarige raaigras, is dit bitter naby of dieselfde kwaliteit. So, plant so 2 kg per hektaar in jou mengsel sit, van beide. So dan net om terug te kom, hierdie is jou Aldebaran is jou krophaargras wat in my swengras mengsel is. Goed. Jy kan sien hoe stadig vestig hy. Alles hierso is geplant 15 Februarie. Jy kan sien hoe stadig vestig hy, en dis hoekom jy die meerjarige raaigras in daai mengsel moet sit. Maar die tweede jaar raak hy baie aggressief en dan begin hy produseer. So dis net initially daai eerste jaar wat hy bietjie sukkel. Agter jou is die 150, dis die meerjarige raaigras wat in my mengsel is, soos ek gesê het, hy's daar vir 'n doel. Ek wil hy vinnige vestiging te gee en smaaklikheid van jou weiding vir daai eerste jaar te val. Hy sal eventually uitgaan. Meerjarige raaigras is 'n swak meerjarige gras. Ek sal sê na 3 jaar gaan jy met daai mengsel nie meer kry nie. Dan het hy sy werk te doen en dan is jou swengras wat aanvat van daar aan. En dan jou swenggrasse in daai mengsel is Viego en Triumphant. Viego is jou laatblomtipe, Triumphant is jou vroeë blomtipe. Dit is ook variëteite wat ons al vir baie lank verkoop, hulle het hulle self bewys, lekker hitteverdraagsaam en baie geharde swengras variëteite. Die een aan hierdie kant, die bordjie is agter die mense, Temora is 'n nuwe variëteit. Ek gaan nie veel oor hom sê nie. Hy is 'n winteraktiewe somerdormante variëteit. So dit gaan vir 'n spesifieke mark wees wat besproeiing het, wat hoë winterproduksie nodig het, maar dit nie die somer nodig nie. Ek dink dit gaan 'n beter opsie wees in die hoë reënval areas in Suid-Afrika. Ek dink nie regtig dit gaan iets vir ons in die noorde wees. Maral is 'n persiese klawer. Ons gebruik dit baie in die eenjarige mengsels. Lekker vinnig vestiging en dan sy produksie bereik maksimum in die lengte. So jy sal sien hy sal baie goed werk saam met die Italiaanse raaigras wat ook in die lengte topproduksie behaal. Tabor is 'n berseemklawer. Dit doen ons nie baie van in Natal nie, maar dit is baie goed vir 'n green manure crop wat jy plant en op 'n sekere stadium inwerk in die grond in. Broccoli is 'n crimson clover. Hy kan ook in Maral se plek gebruik word saam met 'n eenjarige raaigras mengsel. Is lekker vinnig, ook as 'n dekgewas gebruik word. Ons het die twee Italiaanse raaigrasse. So Italiaanse raaigras is iets wat jy hierdie tyd van die jaar plant en dan gaan hy vir jou produseer tot en met Desember. Okay, so Volks is 'n diploid en Lush is 'n tetraploid. Twee verskillende tipe raaigrasse wat jy kan kry. Nou die verskil is, jy kan dit nie nou sien nie want hy's uitgegroei. Diploid is veronderstel om 'n fynere blaar te hê as 'n tetraploid en hy het 'n dense tiller, hy het 'n digte pol teenoor die tetraploid wat 'n baie minder tillers het en nie so dig is nie. So met ander woorde, wat dit jou help is, die digte pol op die diploid herstel baie makliker na weiding. So jy is 'n bietjie makliker om te bestuur as jou tetraploids. So jou weiding bestuur op die tetraploids moet net so bietjie beter wees. Ek weet nie of ek een kan nou 'n goeie voorbeeld gaan kry hier nie. Ja, so raaigras is uniek deur die feit dat hy 'n 3-blaar plant is. So jy wy hom op die 2,5 tot 3 blaar stadium. So jy kan sien, sodra 'n raaigras sy 4de blaar maak, dan gaan sy eerste blaar doodgaan. Ek sien hierdie een leef nog half so bietjie. Maar sodra hy sy 4de blaar maak, dan gaan die eerste blaar dood. So wat gebeur is nou, as jy te laat wy, neem jou beeste hierdie dooie plantmateriaal in, en wat doen dit? Jou kwaliteit van jou weiding neem af, want hy neem groen en dooie plantmateriaal in. So bestuur op raaigras is baie belangrik. Top produksietyd van lengte, as die boer nie gou genoeg kan inkom nie, kan jy dit altyd sny, baal en wrap vir kos as jy dit nodig het op 'n latere stadium. Dan daai kant Manta en Tampa. Dis ook twee Italiaanse raaigrasse, maar dis laatblomtipes. Tampa is die tetraploid, Manta is die diploid. Tampa is uniek vir 'n Italiaanse raaigras, omdat hy een van die Italiaanse raaigrasse is wat vinnig vestig. Hy gee vir jou goeie winterproduksie en hy gee jou dan die lengteproduksie waarvoor 'n Italiaans bekend staan. En dan sal hy vir jou in Desember klaarmaak. As jy
tussen mielies plant. Sê nou maar jy sny kuil voor nou en jy wil Oktober weer mielies plant of babala of whatever, dan gaan jy nie Italiaans plant nie, dan gaan jy Westerwolds plant. Agter julle is 'n variëteit wat ons noem Credence. Dis 'n Westerwolds raaigras, 1-jarige raaigras. So as jy hom nou plant, gaan hy vir jou produseer tot en met Oktober. So jy kan sien, as jy iets wil plant nou en Oktober mielies plant, gaan jy eerder hom plant as Italiaans, want sy produksie piek eers in lengte wanneer jy hom eintlik al klaar dood gaan spuit om jou mielies in te sit. Waar die Westerwold in Oktober gaan klaarmaak en dit is tyd om jou mielies in te sit. Dan Kikuyu Companion is 'n raaigras mengsel wat spesiaal ontwikkel is om in Kikuyu in te plant. So hierdie tyd van jou jaar, wanneer jou Kikuyu begin afgaan, gaan jy hom kort slash of jy gaan hom kort wy en dan gaan jy hierdie Kikuyu Companion indrul met 'n fine seed planter. Die rede hoekom hulle dit meng, die Westerwold is daar want hy's vinnig. So hy kompeteer met jou Kikuyu. By ons hierdie tyd van die jaar is dit nog warm, jou Kikuyu groei nog lekker. So jy Westerwolds nodig om met hom te kompeteer en jy die goeie winterproduksie te gee. En dan het jy jou Italiaans wat dan jou deurgaan jou goeie lengteproduksie gaan gee en in Desember klaarmaak, dan is jou Kikuyu weer sterk en reg om te gaan en reg om te vir jou produseer. Die raaigras gaan wegraak, volgende jaar Maart gaan jy dit weer moet inplant indien jy besproeiing het in daai land. Right, so, as jy 'n stukkie gematigde gras soek, linkie bo vir onder, kom met Agricol in kontak. Tot volgende keer. Groete.